Boerbokke is eerstdaags hier. Ek is Arnold Geerdts. In die geest van die Wêreldbeker kuier ek week na week aan huis of aan plaas by voormalige Springbok rugbyspelers wat al tokse vir vellies verruil het. Ons bring jou ook weeklikse kraakvars menings oor die Rugby Wêreldbeker. Boerbokke, vanaf 19 September op VIA. Boerbokke, met trots geborg deur CNH Capital en Laveld Agrochem.